Die Fijnwyn-kos en wynfees is begin nadat wynliefhebbers in die noorde van die land besef het, daar is heeltemal te min feeste waar die vrug van die wingerd behoorlik geproe kan word. Ons het 2 jaar terug besluit, ons wil graag die Kaap Pretoria toe bring en besluit ons wil 'n wynfees hier doen met 'n verskil. 25 wynplase het hulle uitsoekprodukte beskikbaar gestel en vanjaar se Fijnwyn-fees was die besigste een nog. Ons wil graag hê dit moet almal lekker wees wat hier is. Hulle moenie in toue staan die hele tyd nie, so ons beperk die kaartjies tot 1400 'n dag. Al 2 dae was uitverkoop hierdie jaar en dit maak dit vir almal die moeite werd wat hier is. Aan snoepery is daar ook nie 'n tekort nie en onder die bome kan jy smil aan disse wat tuis hoort op 'n deftige restaurant se spyskaart. Dit is die eerste keer dat ek by een is, dit is my regtig ongelooflike dag. Ek meen, soos ek sê, as al môre een is, sal ek definitief weer kom. So, ons het net 'n baie lekker atmosfeer, daar's musiek, daar's kos, almal is in 'n baie goeie by. Dit is great, daar moet net meer van dit wees. En, ek moet eerlik wel vir jou sê, hulle moet dit ook verder vat in die land en dat die ander mense ook daar kan gehoor dra. Nog 'n Fijnwyn-fees word in September gehou. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Pretoria.